Graad 8, baie welkom by die les. Ons gaan vandag aan met meetkunde en hierdie week doen ons mos driehoeke. So ons gaan aan met die volgende onderwerp. Wat is die eigenskappe van driehoeke? Net so paar eigenskappe wat ons gaan leer. Jy kan saam volg in jou handboek, bladsy 193 tot 194. Alright. Ons gaan kyk mos nou na die volgende eigenskappe en ek het in die vorige les geraak aan hierdie eerste eigenskap. Maar ek wil met julle bespreek om dit toe te pas ook. Die eerste eigenskap is die feit dat 'n driehoek sy drie hoeke is gelyk aan 180 grade. So hoekie A plus hoekie B plus hoekie C gee vir jou 180 grade. Right. Dit kan nie vir jou meer gee nie, dit kan nie vir jou minder gee nie. OK, 'n driehoek sy binnenhoeke is gelyk aan 180 grade. En hierdie is hoe jy die rede skryf. Hier so sal jy sien, daar staan binnenhoeke van 'n driehoek. Baie keer kan jy die rede skryf som van die binnenhoeke van 'n driehoek, maar ek het gekyk in die curriculum, hulle aanvaar het reg as jy net skryf binnenhoeke van 'n driehoek. Alright. So, hoe jy hierdie eigenskap gaan toepas, is as volg. Ek gaan vir jou hierdie, byvoorbeeld so, 'n driehoekie gee, en daar is een hoek wat dalk onbekend is, en jy moet bepaal wat dit is. So, daar is hoekie A, is onbekend. Jy het dan twee ander hoekies, hier is een hoekie, hy is 55 grade, daar hoekie is 62 grade. Right. So, nou moet jy bepaal, wat is die grootte van A? Okay. En hoe jy dit gaan bepaal, is deur te sê, onthou hierdie 3, 62 plus A plus 55, gee vir 180 grade. So dan kan jy net sê, 180, ek sê doen, 180 minus 62, weet jy hoe kom ek hierdie goed net uitgetik het voor die tyd, he, maar in elk geval, minus 55 en dit gaan vir jou A gee. En die rede daarvoor is, daai drie hoeke saam gee ons vir jou 180 grade. So as jy een hoek nie het, dan trek jy nie die ander twee hoekies van 180 grade af, nie. Oké, okay, so werk uit, wat is die antwoord? A is gelijk aan wat? 63 grade, nee, 180 minus 62 minus 55, as ek nou my wiskunde reg gedoen het, is 63 grade. 180 minus 62, ek het net gou my sakrekenaar in, minus 55, 63 grade, is 100% reg. So dit is hoe jy hierdie reeltjie toepas. Daar die drie hoeke van die drie binnenhoeke van 'n driehoek is 180 grade en onthou om by te skrywe binnenhoeke van 'n driehoek is 180 grade. OK, of jy hoef net dit te skryf. Alraai. OK, die volgende eigenskap gaan lyk as volg. En julle sien mos nou hierso het ek net die hoek verleng. OK, so daarso het ek hierdie onderste lyn net verleng buiten die driehoek, om hierdie hoekie daar te skep, en jy, hierdie hoekie hierso, jy word gevra om, jy sal dalk gevra word om hom te bepaal. Ok, die reël is, ok, voordat ons by die reël kom, net, wat is die benaming van hierdie hoeke? A is die buitenhoek van die driehoek, en dit is hoe jy omskryf, buitenhoek van die driehoek. A is die buitenhoek van die driehoek. Oké, okay, want hy is nie binne nie. Daai drie hoeke is die binnenhoeke en A is die buitenhoek. B en C in hierdie geval is die binnenhoeke van die driehoek. Hulle is twee van die binnenhoeke. Oké. Okay. En net bygesê dat hulle is A se twee teenoorstaande binnenhoeke. Oké. Okay. Want hulle is die verste van ons, so hulle is die teenoorstaande binnenhoeke van die driehoek. Ok, die reël hierso is dat A, die buitenhoek van die driehoek,
A is gelijk aan B plus C. So die twee binnenhoeken van die driehoek is gelijk aan die buitenhoek van die driehoek. Alright. So die twee tel op mekaar en hulle gee vir jou A. B plus C. Gee vir jou A. En die rede is, okay, en hierso is nou die uitgebreide rede hoe jy dit sou sê, as ek dit nou hardop sou sê. Die buitenhoek van het driehoek is gelijk aan die twee teenoorstaande binnenhoeke van diezelfde driehoek. Daar is die rede. Nou, ek wil hier, jy moet dit nou in een hakkie gaan skryf nadat jy hierdie die antwoord geskryf het. Wat ek wil hier, jy bloot hoef te doen, is hierdie te skryf, buitenhoek van het driehoek is gelijk aan teenoorstaande binnenhoeke. Dit is al wat jy hoef te sê. Jy kan daar so skryf van het driehoek, of jy kan sê, die som van die twee teenoorstaande binnenhoeke is gelijk aan die buitenhoek van die driehoek. Al daai is 100%, hierdie is maar vir my die algemeenste manier hoe jy die redetjie kan skryf. Dit sien jy, daai is drie reels vol van die rede, hierdie is net een klein kort manier om het te skryf. So dit is maar net een ding wat jy sal moet leer. Nou, hoe jy dit gaan toepas, is as volg, hierso het ek nou vir jou hierdie driehoek gegee, en hierso is die verlengde lijn. Hier is een manier hoe dit gevra kan word, ek kan op een paar ander maniere ook gevra word. Okay. Hulle sê vir jou bepaal, wat is die grootte van B? Okay. Jy wil weet wat is B, maar jy weet nie wat is die som van die hoeke op een reguit lijn, dit is mos die vorige rede wat jy sou gebruik. Som van die hoeke op een reguit lijn, sou jy B kon bepaal. Maar jy het nie vir hom nie. So nou moet jy bepaal deur gebruik te maak van hierdie twee teenoorstaande binnenhoeke. So wat jy gaan doen is, jy gaan sê B is gelijk aan 40 plus 80 en dit is 120 grade. En daar skryf jy die redetjie, die buitenhoek van 'n driehoek is gelijk aan die twee teenoorstaande binnenhoeke. So 40 plus 80 geef vir 120, die rede is, buitenhoek van die driehoek is gelijk aan twee teenoorstaande binnenhoeke van die driehoek. Het julle om so? Ok, so die twee teenoorstaande binnenhoeke, opsie, is daai twee, jy tel hulle by mekaar, en hulle gaan dan vir jou, jy tel hulle by mekaar, en dan sal jy sien dat dit is 120 grade. So hierdie hoekie, is 120 grade. Ok. Dit is weer om gaan bepaal. Right. En groot as, dit is die enigste twee reeltjies wat ek met julle wil deurgaan vandag. Dit is twee baie belangrike eienskappe van die driehoek. Alright. Dan, voordat julle informele assistering ook doen hierdie week, wil ek graag hê jy moet doen in jou Head Start handboek, bladsy 194, activiteit 3. Ok, doen activiteit 3, bladsy 194. Ek gaan vir die memo weer op Google Drive plaas. Alright, en dan kan jy die activiteit 3 doen. Alright, graad as, dit is al van my kant af vandag. Onthou om julle toets te doen vir hierdie week. Gaan weer eens een lekker enetjie wees. Sterkte met die rest van die week. Goed gaan.